Hartlike goeiemiddag, dames en here, en welkom by nog 'n regstreekse uitsending van NH Sports TV in samewerking natuurlik met Nissan Holdings en in vennootskap met die Sanlam Boland Rugby Unie. Ja, om te like en te subscribe op ons YouTube kanaal nie. Dit is gratis en dan ook kan u vir ons in die kommentaarseksie sê vir wie u ondersteun, wie gunsteling speler is en natuurlik wie u dink gaan hierdie kragmeting wen tussen hierdie twee spanne. Skeidsregter vir hierdie kragmeting, Bradley Kotse. Al die pad van Ceres af. Die afskop hang baie baie hoog deur Langford. Tudor hierdie losgemaal. Robin Pullen. Steeds voordeel. En dan kom hy uit steeds aan die kant van Botrivier. Verdediging van Caledon wat woed. Jacqueline Martinez. En hy kry die aansluiting. En Tyrone Roberts, hy gaan oor. Open up. Pragtig gedoen weer deur Roberts in die lyn staan. Get out. Hier kom Botrivier op hulle beurt. Get out, number one. Toko, hulle is baie naby. En Botrivier is oor. En Toko vir hulle tweede een. Hallo. Ek nog twee, hulle by die spel nog nie. By uit. Langford. Hy word ontmoet hier die verdediging. Nee, nee. Kopskop hierdie keer deur Barends opgesit. Baie goed gedoen deur Lee Windvogel. Hy kry die aansluiting van die kaptein Jonathan Wabatialaka. En hy is oor die doellyn. Caledon. Hierdie keer werk dit. Maar so aansluit. Boys. Police. Get out. Half meter van die doellyn af. Kom hy terug. Martinez. En as geluk aan die buitekant en Botrivier verspot maklik oor. Shane Swartland. Jelle Goranskay 15 punte teenoor 7. Dit aan die kant van Caledon. Agtertoe aangeslaan. En opgepik deur Jade Hope. Caledon weer terug met besit. Snyders. Fop aangee. Skoppie oor die verdediging. En in die hande van Windvogel. Moving forward. En dis die kragmeting. Ongelukkig vir Caledon. Hulle gaan hierdie een van die hand moet wys.